Van buitekant het dit gelyk asof hy suksesvol was in elke area van die lewe. Sy roman, War and Peace, was 'n topverkoper, sy huwelik was stabiel, sy kinders het floreer en hy het in weelde geleef. Leo Tolstoy was sekerlik die bekendste skrywer van sy tyd. Maar op die ouderdom van 51 wou hy einde aan sy lewe maak. Hy het oënskynlik alles gehad behalwe die antwoord op een vraag. Waarvoor is dit alles? En sy krisis is nie net 'n 19de eeuse probleem nie. Dis die vraag wie se antwoord dikwels dit is waarna ons soek, wanneer ons dinge sê soos, daar moet meer wees tot die lewe. Of is dit al waaroor die lewe gaan, werk, kinders grootmaak, oorleef? Of ek wens dinge kon anders wees? Ons is mense wat soek. En al hoe meer mense, en veral jong mense, voel nie net ongelukkig nie, maar voel leeg. Ons het nie 'n geluksprobleem nie, ons het 'n betekenisprobleem. Ons soek na meer as wat sukses, roem, plesier of mag vir ons kan gee. En ons soeke kan ons op verskillende paaie neem. Nou na Jesus se opstanding het hy aan oor die 500 mense verskyn. En elke keer het dit mense se lewens dramaties verander. Nou vandag nooi ek jou om saam met my stil te staan by Jesus, die opgestaane Jesus, se ontmoeting met Maria Magdalena by die graf. Lees saam met my. En op die eerste dag van die week kom Maria Magdalena vroeg, terwyl dit nog donker was, by die graf en sien dat die steen van die graf weggeneem was. Sy hardloop toe en kom by Simon Petrus en by die ander disipel vir wie Jesus liefgehad het, en sê vir hulle het die Here uit die graf weggeneem en ons weet nie waar hulle hom neergelê het nie. Maar Maria het buitekant by die graf gestaan en ween. En terwyl sy ween, buig sy na die graf toe en sien 2 engele daar sit met wit klere aan. Een by die hoof en een by die voete, waar die liggaam van Jesus gelê het. En hulle sê vir haar, vrou, waarom ween jy? En sy antwoord hulle, omdat hulle my Here weggeneem het en ek nie weet waar hulle hom neergelê het nie. En toe sy dit gesê het, draai sy haar om agtertoe en sien Jesus staan. En sy het nie geweet dat dit Jesus was nie. Jesus sê vir haar, vrou, waarom ween jy? Wie soek jy? Sy het gedink dat die tuinier was en het hom geantwoord, meneer, as u hom weggedraai het, sê vir my waar u hom neergelê het en ek sal hom wegneem. Jesus sê vir haar, Maria. Sy dra haar om en sê vir hom, Rabboni, beteken leermeester. Jesus sê vir haar, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader toe nie, maar gaan na my broers en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader en julle Vader en my God en julle God. Maria Magdalena het aan die disipels gaan vertel dat sy die Here gesien het en dat hy dit vir haar gesê het. Nou uit die skrif, 3 uitnodigings aan ons vandag. 1, begin jou soeke waar jy is, selfs in die donker. 2, wees ernstig oor jou soeke, want God is. En dan 3, God kom soek jou. Nou op daardie eerste Sondag na Jesus se kruisdood, kry ons vir Maria op pad na Jesus se graf. En sy sing nie oorwinningslied nie, sy het nie 'n plan nie. Sy loop na die graf met 'n stikkende hart, met stikkende drome en trane in haar oë. Die teks sê dit was donker, letterlik voor die son opgekom het. Maar dit was verseker ook donker in haar gemoed. En in hierdie donker huil sy. Ken jy daai bitterlike, moedelose huil? Want elkeen van ons sit langs ons eie poel trane. Trane van teleurstelling, trane van verlies, trane van skaamte. Dinge gebeur in ons lewe en in ons wêreld waar die gepaste reaksie is om te huil. En dit is dikwels presies waar ons soeke begin. En die uitnodiging is juis om te begin waar jy is, selfs al is dit in die donker. Nou het jy al agtergekom dat mense, wanneer hulle praat oor die grootste verandering in hulle lewens, wanneer hulle die diepste belewenis en betekenis beleef het, praat hulle nie van die vakansies waarop hulle was, of die suksesse wat hulle beleef het, of toe alles goed gegaan het nie. Nee, mense praat van toe hulle ma gesterf het, toe daai onverwagse diagnose gekom het, toe hulle huwelik
in mekaar getuimel het en toe hulle alles wat hulle gebou het, verloor het. C.S. Lewis wat gesê het, God fluister na my in my plesier, maar hy roep na my in my pyn. Nou, dit beteken nie, ons hoef swaar kry te gaan soek nie, en dit beteken ook nie dat as jy swaar kry, God sy rug op jou gedraai het nie. Kyk, dis die fout wat Job se vriende gemaak het. Hulle het vir hom gesê, hy het alles verloor, omdat hy iewerste teenoor God gesondig het. En dis een van die gevaarlikste leuns, dat swaar kry beteken, God het sy rug op jou gedraai. Die donker is nie 'n teken, dat God weg is nie. Die donker kan die plek wees waar hy die hardste na ons roep, en dis ook die plek waar ons mag en kan soek. Dallas Willard het een keer gesê dat Jesus se adres in ons lewens is at the endoftheroad.com. En daarmee echo Jesus se preek in die bergpredikasie toe Jesus gesê het, geseënd is hulle wat arm is van gees, want aan hulle behoort die koninkryk van God. Soos die Message vertaling sê, you're blessed when you're at the end of your rope. With less of you, there's more of God and His rule. Jesus kom na mense en hulle soeke aan die einde van hulle tou. Hy kom nie net na mense wat alles reg het nie, maar mense met leë hande, na mense in die donker. Want dit is aan die einde van jou tou, jou planne, jou antwoorde, jou verduidelikings, waar ons dikwels God kan ontmoet. Want dit is daar waar die opgestande Jesus, die een met wonde in sy hande en in sy voete, ons kan ontmoet. En dis die hart van ons geloof. Ons aanbid God wat self gelei het. Die kruis was nie 'n ongeluk wat God moes hanteer nie, dit was 'n keuse. God het die donker ingegaan, nie om dit mooi te maak nie, maar om te wys dat hy nie bang is vir die donker nie, ook nie joune nie. En so gaan Maria na die graf toe in die donker, en is daar wat sy Jesus ontmoet. Die donker was nie 'n bewys dat God weg was nie, dis die plek waar jy dikwels die duidelikste kan praat. So begin jou soeke waar jy is. Ook al is dit in die donker, veral as dit in die donker is. Johannes se evangelie begin met Jesus wat twee mense ontmoet, wat hom begin volg, en sy eerste vraag aan hulle is nie, glo julle of is julle gereed nie, hy vra hulle, wat soek julle? En dan nou 'n paar hoofstukke aan, hoor ons hoe Jesus hier vir Maria vra, wie soek jy? Hy het nie die disippels of vir Maria gevra het omdat hy nie geweet het nie, maar toe hy deur sy vraag hulle uitnooi om hulle soeke ernstig op te neem. En dis ons tweede uitnodiging, wees ernstig oor jou soeke, want God is. Nou die eerlike waarheid is, dat ons dikwels vaag is, oor waarna ons soek. Ek dink aan 'n vrou wat vir my gesê het, sy weet nie meer, wat sy van God wil hê nie, sy bid nog, sy kom kerk toe, maar dit voel so hol. Toe ek vra, as jy vir God sou kon sê wat jy regtig wil hê, wat sou dit wees? Sy het lank stil gebly en gedink, en toe amper in 'n fluisterstem gesê, ek weet dat ek net nie alleen wil wees nie. En wat sy verwoord is 'n begeerte, en is 'n eerlike een, en is 'n belangrike een. Skenk jy aandag aan jou hartsbegeertes? Nou kyk, ek weet, ek het groot geword in 'n tradisie, wanneer daar oor begeertes gepraat was, dan is dit dikwels of meestal gewees dinge wat jy eerder moet vermy, maar ek dink dit verg meer nuance. Want Psalm 37 vers 4 sê, verlustig jou in die Here, en hy sê jou gee die begeertes van jou hart. God word nie afgeskrik deur ons begeertes nie. God het ons aan mekaar geweef, hy weet wat jou laat leef, en hy nooi ons om eerlik te wees oor dit wat jou hartsbegeertes is, dit waarna jy soek. Ek het al so dikwels gevoel hoe helpvol dit is wanneer ek 'n besluit moet neem of wanneer ek verlore voel om aandag te gee aan hartsbegeertes, want dit kan 'n belangrike rigtingwyser wees. Ons hartsbegeertes is nie iets om vanaf weg te hardloop nie, dis iets om eerlik na te kyk, saam met die Here. Trevor Ratzer het gesê dat as jy verlore voel, as jy nie weet wat om 'n besluit te maak nie, kan jou begeertes jou buskaartjie huis toe wees. En dan is daar ook die wysheid van Ignatius van Loyola wat geglo het, dat wanneer jy aandag skenk aan jou diepste hartsbegeertes,
dit jou uiteindelik na God toe gaan lei, nie weg van hom af nie. Soos wat ons aandag skenk aan ons hartsbegeertes, met die Here daaroor praat, dan kom ons agter, dat dit waarna ek soek is uiteindelik hom. As jy ernstig raak oor jou hartsbegeertes, as jy dit bly volg tot by die wortel, gaan jy by dieselfde plek uitkom. Ons hinker na iets wat nie fisies bestaan nie, ons soek na die een wat ons ken. So wees ernstig oor jou soeke, skenk aandag aan jou hartsverlange, want God is. Nou daar in haar donker, ontdek Maria dat die een waarna sy soek, is ook die een wat alreeds na haar soek. Het jy al in 'n winkelsentrum gestaan en sien hoe 'n ouer soek na 'n kind wat verlore is? Kyk, dis met baie dringendheid. Elke gesig word skandeer, daar word in elke gang afgeloer. Niks is belangriker as om daai kind te kry nie. En as jy die kind kry, dan sien jy net die vreugde. My kind wat verlore was, is gevind. Dit is ons derde uitnodiging uit hierdie skrif. Jesus as pelgrim met 'n soeker, is dat God kom soek jou. Dis hoe hy is. Dink maar aan hoe God na Adam en Eva soek. Daar waar hulle wegkruip, nadat hulle gesondig het in hulle skaamte. En hy deur die tuin loop en hy vra, waar is julle? God weet waar hulle is, maar hy nooi hulle om uit hulle wegkruip plek te kom. Dan in Lukas 15, onthou jy, Jesus vertel 3 gelykenisse oor God wat soek. Die verlore muntstuk word gesoek. Die verlore skaap, 99 skape word agtergelaat om die een verlore skaap te soek. En die verlore seun se pa staan elke dag, kyk af verlangend na die pad, na sy kind, om terug te kom huis toe. En God is die een wat die inisiatief neem. Die muntstuk kon homself nie laat vind nie. Die skaap is verlore, al etend agter elke grasbolletjie aan, maar dis die seun. Hy verwag om huis toe te gaan en soos 'n slaaf behandel te word, maar daar ontdek hy dat hy's geliefd, daar's vergifnis, daar's herstel. En al hierdie verhale, maar ook meer belangrik in ons lewe, is God die een wat die inisiatief neem. God is die soeker. Is die hart van wat ons glo, die hoop waarmee ons leef, is dat God soek na ons. En hy soek nie halfhartig nie, hy soek nie koud nie. God verlang na jou. Hy wil hê dat niemand verlore sal gaan nie. En dan op hierdie Paasoggend in die tuin, dit sien ons hierdie hart. Ons sien hoe God in Jesus vir Maria kom opsoek. Dat Jesus al vind, lang voordat sy dit weet. Want hy kry haar daar in die tuin en dan sê hy vir haar net haar naam. Hy sê Maria. Jesus gee nie vir haar verduideliking nie, hy gee nie vir haar bewyse nie. Hy noem haar naam op 'n manier wat net hy dit kan sê. Kyk, as 'n vreemdeling jou naam sê, dan hoor jy dalk net 'n naam. Maar as iemand wat jou liefhet, jou naam sê, iemand wat jou ken in jou beter en in jou swakker oomblikke, dan hoor jy iets anders. Jy hoor, ek sien jou, ek ken jou, jy sien net nog iemand vir my nie. En dis wat Maria hoor. Dis wat haar verander. Dis die draaipunt in haar lewe. Die draaipunt is nie dat Maria uiteindelik Jesus gevind het nie. Die draaipunt is dat sy gevind word. Sy het nie regte antwoorde gehad nie. Sy spreek die verkeerde persoon aan. Sy dink Jesus is die tuinier. En steeds, Jesus kom na haar toe. Hy stel belang en hy sê haar naam. Voor sy alles uitgesorteer het, voor sy opgehuil het, voor sy gereed was, is die een wat haar soek, is die een wat haar vind. En dan in Jesaja 43 hoor ons hoe God sê vir sy volk, terwyl hulle 'n tyd was van ballingskap, hulle eie tyd van donkerte, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Het jy gesien? God sê nie, jy sal myne wees as jy goed doen nie. God sê nie, jy sal myne wees as jy alles uitgesorteer het of al die antwoorde het nie. God sê, jy is myne. En Maria se soeke het in die donker begin, maar toe Jesus haar naam sê, toe gaan die ligte vir haar aan. En nie is omdat
die wêreld skielik anders te gelyk het nie, is nie omdat alle antwoorde beantwoord was nie, maar omdat sy ontdek het wie by haar staan. En dis die uitnodiging aan ons. Nie om meer of alles te probeer verstaan of eers te verstaan nie, maar om stil te word, om te draai en om te luister, om te hoor hoe God in jou hart sê, jy's my kind, ek het jou nie alleen gelaat nie. Sal jy toelaat dat God jou sal vind? En wanneer ons dit doen, dan is dit nie net die einde van ons soeke nie, maar dit is die begin eintlik van 'n avontuur. Jou hele lewe is dan saam met die Here. Soos wat jy verder leef, bly jy soek. Jy vra hom, Here, hoe moet ek hier leef? Hoe moet ek hierdie besluit neem? Hoe moet ek hierdie verhouding hanteer? Wys my, Here. En dit rig ons hele lewe. Paulus het dit so goed gestel, die fokus van sy lewe, die uitnodiging aan ons, wanneer hy skryf, een ding wil ek nou regtig graag hê, en dis om Jesus te ken. Dis daardie krag wat Jesus lewend uit die graf laat uitstap het, wil ek ook hê. Ek wil nie weghardloop verleiding soos Jesus nie, al beteken dit ook dat ek soos hy moet sterf. Ek weet tog dat ek soos hy eendag lewendig uit die kloue van die doop sal kom. En dan een laaste gedagte. Wanneer jy Jesus hoor jou naam sê, wanneer jy na hom draai om toelaat om jou te vind en jy hom leer ken, dan stuur God ons ook na ander toe. Maria hardloop terug na haar vriende toe, hulle wat ook vasgevang was in hulle eie donker, hulle eie pyn, en sy sê vir hulle, ek het die Here gesien. Sy het nie 'n 10-punt plan om hulle te oortuig nie, sy verstaan nog nie alles nie, sy is bloot 'n getuie. Sy is wat jy doen as jy in 'n hofsaak 'n getuie is. Jy hoef nie alles te verduidelik nie, maar jy praat oor wat jy gehoor het, wat jy ervaar het en wat jy gesien het. Jy sê, dis wat met my gebeur het. Maria se getuienis was nie teologies indrukwekkend nie. Sy het nie bewyse aangebied nie. Sy gaan bloot na haar vriende toe, daar waar hulle in die donker is en sê, ek het die Here gesien. Nou in ons soeke na ook betekenis, is wanneer ons met hierdie hoop leef, en dit ook deel met ander, dit gee betekenis aan ons lewe. God roep ons om te leef as opstandingsmense in 'n wêreld wat nog dikwels so lyk soos Goeie Vrydag. Die goeie nuus van Paasfees is nie net dat die graf leeg is nie. Dit is dat die opgestaande Christus vandag nog op pad is, saam met mense met vrae en met soeke, mense in die donker, saam met mense wat by leë grafte staan en nog nie weet nie, mense soos ek en jy. En dalk soek jy vir die eerste keer, dalk met vrae, met 'n nuuskierigheid, met 'n gevoel dat daar meer moet wees. En die goeie nuus is, Jesus wil jy ontmoet, terwyl dit nog donker is, voor die antwoorde kom. Of dalk soek jy weer, na verlies, na seer kry, na 'n seisoen wat jou stiller gemaak het. En die goeie nuus is, Jesus kom ook na jou toe. Jesus het gekom na sy eie mense toe, na Maria, sy disippels, mense wat hom geken het, maar wat hom weer in 'n nuwe seisoen nodig gehad het. Want hy ken jou naam. Die naam wat jou geskiedenis dra, jou seer, ook jou verlange, jou vreugde, maar ook die dinge wat jou in die aand laat wakker lê. En hy sê vir jou vir wat hy vir Maria gesê het, jy is myne. Sal jy in hierdie week met jou soeke na die Here toe draai? Sal jy lank genoeg stil staan en toelaat dat God jou vind en dat hy jou naam spreek? Hy ken jou naam. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons nie alleen is in ons soeke nie. Dankie dat die keer op keer ons nooi, dat die klop aan die kamers van ons hart. Here, help ons om met vertroue oop te maak vir U. Here, in hierdie wêreld wat dikwels so donker is, en die mense om ons, in ons werksplek, in ons families, in ons vriendekringe, Here, wys ons, gee ons die wysheid, die respek, om dit wat ons in U ontdek, ook met ander te kan deel. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.
Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die kragtige teenwoordigheid van sy Heilige Gees is en bly met jou. Amen.